Nou ja, ons is by ons tweede deel van ons tema, die koninkryk van die hemele of die koninkryk van God. Daar is verskillende boeke in die Bybel geword het verskillend genoem. Matteus en Lukas, Johannes, Markus, spesiaal hoe Joshua dit verkondig het. Nou ja, ons het verlede keer in deel 1 het ons 'n inleiding gehad tot die koninkryk, die koning kom, en vandag gaan ons 'n bietjie oor die koninkryk, die beginsels, die realiteite daarvan gesels. Maar kom ons sit net eers so, dan bid ons saam. Vader Jahwe, baie dankie, dat ons as die kinders kan stil word en besef, U is die koning van die konings. Dankie dat ons in U troue Vader sorg, maar ook onder die koningskap vanmiddag kan buig en 'n begeerte hê dat U ons harte sal vorm, dat ons, soos wat Spreuke sê, nie hardnekkig sal wees of weerstandig nie, maar dat U liefde ons harte sal aanraak, aanroer, sodat wanneer ons U woord oopmaak, dat U die saad van die woord sal laat groei en ontkiem tot U verheerliking. Baie dankie vir so 'n groot onderwerp en dat U dit toevertrou aan U kinders. Ons vra dat U verheerlik sal word in Yeshua. Amen. Nou ja, ons het verlede keer in Matteus 1 tot 4 so 'n bietjie gesels. En ek het op die groepie daar waar die Bybel vasvra is ook so hier en daar ietsie gesê, julle moet na gaan kyk, né? Die geslagsregister en Matteus 2, hoe die profete aangehaal word. Matteus sê elke keer sodat vervul sou word, wat die skrifte sê. Dan aan die einde, Matteus 4, spesifiek dan Joshua wat in die woestyn versoek word. Onthou nou, die eerste Adam het sy heerskappy verloor. Die eerste Adam wat moes geheers het deur die sonde sy heerskappy prys gegee, deur die versoeking te val. So wat doen die tweede Adam? Hy oorwin die Satan in die woestyn. En hy oorwin die Satan deur elke keer die woord van Jahwe aan te haal. So dis die koningskap van Joshua, baie duidelik. Hy oorwin die bose, hy oorwin die koninkryk van duisternis. Nou dis nie 'n klein oorwinningkie nie. Ons moet nou nie sê dit was maar net Joshua en die Satan daar in die woestyn nie. Daar Joshua verteenwoordig ons sy hele koninkryk. Hy is die koning. Hy trek voor in die stryd. Baie keer as ons 'n storie lees van 'n koning van gevegte, dan is die troepe daar en die soldate is daar in die laagte besig om te veg en die koning sit op sy wit perd hier agter en kyk hoe alles gebeur. Dis glad nie hoe dit in die koninkryk van die hemele werk nie. Die koninkryk van die hemele is die koning wat die gestalte van 'n dienskneg aanneem en vir ons die oorwinning bring. Dis baie belangrik. Kyk, ons is hier om te leer van die koninkryk van die hemele. So dit is een van die grootste beginsels. Vir die vorige keer, Matteus 4, sy einde, is waar Joshua rondgegaan het en in die sinagoges geleer het. So ons vra, hoe lyk Joshua se koninkryk? Wel, in die eerste plek bestaan dit in die beginsels, die realiteite van Jahwe se beeld en sy heerlikheid. So baie keer wil ons sê 'n koninkryk is waar daar fisies soldate is wat die stad oorneem. Maar die koninkryk van die hemel is daar waar Joshua se gesag geld, daar waar sy lering in die harte van sy kinders beginsels word en hulle daarvolgens leef. Dit is sy koninkryk. Nou, oor die fisiese uitwissing van die Satan en sy magte sal ons op die einde gesels. Maar ons begin hier in Matteus, waar Joshua dan die koninkryk, die evangelie, nou evangelie is blye nuus. So dis nie net, hier is die koning, staan regop. Dit is goeie nuus. Dis waarlik vir die siel van Adam, wat 'n gevangene geword het, van sonde, skuld en skaamte, is dit goeie nuus, die koninkryk van die hemel. So is baie belangrik om net so 'n bietjie te dink aan die profete. Hoe weet ons, of hoe het die mense van daai tyd besef dat Joshua is die Messia? Wel tweeledig, hy het tekens en wonders gedoen. Blaai gou saam na Jesaja 35 toe. Jesaja 35.
En hoor jy mooi beeldspraak. Die woestyn en die dorre land sal bly wees, en die wildernis sal juig en bloei soos 'n narsing. Dit sal lustig bloei en juig, ja, met gejuig en gejubel. Die heerlikheid van die Libanon is aan hom gegee, die sieraad van Karmel en Saron, hulle daar sal sien die heerlikheid van Jahwe, die sieraad van ons God. Vergelyk dit gou in julle koppe met Adam en Eva word uit die tuin uitgedryf en die aarde sal dorings en distels voortbring. Sien julle, hoor julle die kontras? Waar Satan sy invloed geld, daar's dorings en distels, pyn, lyding en dood. Waar Jahwe ingryp, waar Jahwe herstel, is daar heerlikheid. Soos die mooi skoonheid van 'n waterval en 'n woud en hoë bome, die veld, Karmel, Saron, veldblomme, te pragtig, die sieraad van ons God. Maar is dit wat Joshua gedoen het? Het hy tuin gemaak toe hy op aarde was? Het hy vir die boere bymekaar gekry en het meer en meer bome geplant? Nee, so hierdie is dit letterlik of beeldspraak. Dit is beeldspraak. Soos wat die duiwel se invloed dorings en distels is. Lyk die duiwel soos 'n doringboom? Nee, sonde soms lyk baie lekker. Maar hy steek, hy maak seer en veroorsaak die dood. So vers 3 sê, versterk die slap hande en maak die struikelende knie vas. Sê aan die wat vervaard is van hart, wees sterk en wees nie bevrees nie. Kyk, julle God kom met wraak, met goddelike vergelding. Hy self sal kom en julle verlos. Hoor julle die koning wat kom en verlos? Hy wreek hom op die vyand en hy verlos sy eie kudde. Maar hoe doen hy dit? Vers 5. Dan sal die oë van die blindes geopen en die ore van die dowes ontsluit word. Dan sal die lamme spring soos 'n takbok en die tong van die stomme sal jubel, want in die woestyn breek waters uit en strome in die wildernis. Het Joshua mense se fisiese oë gesond gemaak? Ja. Het hy krepeles opgewek? Ja. Het hy dowes laat hoor? Ja. Maar waarmee, wat is die beeldspraak? Water van die lewe wat vloei. Nou daai water van die lewe is dit stroom uit die troon van God. Dit maak ons dorre bestaan vol lewende water. Dis wat Joshua vir die vrou daar by die put gegee het. Sê, ek soek nie van hierdie water wat jy uit die put uit optrek nie. Ek gee vir jou. En wat het Joshua vir haar gegee? Die openbaring dat hy die Messias is, sy koningskap. So die koninkryk van die hemele is hierdie pragtige, en dit vind gestalte in Joshua wat ons uit die mag van die Satan uit verlos, bekering gee, en 'n nuwe lewe, water, 'n nuwe lewe, waarin ons groei, vrugtebome is, vrugte van die Gees dra, nuwe karakter, nuwe lewe. So, daarmee begin ons nou in Matteus 5. Matteus 5, 6 en 7 het ons gevra met julle so 'n bietjie voor die tyd lees. Wat noem ons dit? Die preek wat op 'n berg is. Wat noem mense 'n preek wat op 'n berg is? Bergpredikasie. Nee, is nou nie 'n verskriklike hoë berg nie, is so daar by die see van Galilea, so mooi heuwel. En Joshua gee daarso lering. Nou ons het net in Matteus 4 geëindig deur te sê, wat het Joshua geleer? Bekeer julle want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Nou moet 'n mens verstaan, Matteus 5, 6 en 7, die bergpredikasie het baie bekende verse, nee. 'n lamp op 'n staander, julle is die sout van die wêreld, klop en vir jou sal oopgemaak word, bid en vir jou sal gegee word. Daar's 'n klomp tekste wat ons baie goed ken, maar daar's ook dinge daar binne wat ons voel, ons sal dit nie kan regkry nie. Ons gaan dit nie regkry nie. So, wat is die bergpredikasie, Mani? Is dit 'n klomp stel reëls en jy moet dit eers onderhou voordat jy by die koninkryk kan ingaan? Of is dit eintlik 'n beskrywing van wie Joshua is en wie ons in hom word, in wie ons verander word na sy beeld? Dit is baie belangrik dat die koninkryk van die hemele. James, hoe gaan ons in die koninkryk van die hemele in? Deur Joshua, deur sy verdienste, deur sy genade, deur sy geregtigheid, nee. Deur geloof in sy geregtigheid, deur die geloof in hom as verlosser. En wat doen hy met ons dan as ons vertroue en geloof in hom plaas? Hy verander ons deur sy gees na sy beeld. So, die koninkryk van die hemel is, hy is die koning wat eerste die lewe openbaar. Hy is die beeld van God, die onsigbare God
In hom woon die volheid van die Godheid liggaamlik. So die koning word mens. En alles wat ons lees in Matteus 5, wat hy leer, is wie hy is. En wat ons, nadat ons in hom in gaan, die deur, word. Party mense voel, ek moet eers al hierdie dinge doen, voordat ek Jahwe se kind kan word. Jy sal dit nooit alles in jou krag gedoen kry nie. Sy lewe moet in jou lewe gestalte kry. So, dit is verskriklik belangrik. So die eerste deel van die bergpredikasie, ons gaan so vinnig deur die bergpredikasie blaai. Wat noem ons die eerste 12 verse van die bergpredikasie? Mani, wat noem ons dit? Kyk sommer aan jou opskrif. Saligsprekinge, saligsprekinge. Wat is 'n saligspreking? Salig is almal, dit is 'n seënwens. Maar hierdie salig, wat beteken dit salig? Is dit dat jy fisies ryk word, mooi word? In die goddelike terme, wanneer Jahwe jou in guns aanskou, wanneer Jahwe jou geseënd verklaar, dan is jy geseënd. Dis sy goddelike seën. En wat hy, daardie posisie, dis 'n geseënde posisie, want om by Jahwe te wees en in sy guns, hy laat sy aangesig oor ons skyn, dis tog sy seën. So wie is geseënd? En kyk hoe begin die saligsprekinge. Vers 3, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Kan julle sien dat hierdie saligspreking is die inleiding van die bergpredikasie, en dit gaan oor die koninkryk van die hemele. Nou, sommer heel eerste, heel eerste, aan wie behoort die koninkryk van die hemele? Salig is die wat? Kyk gou in julle Bybels, vers 3. Is dit nou net gelees? Arm van gees is. Carla, is jy arm van gees? Wanneer is 'n mens arm van gees? Wat is die teenoorgestelde? As jy vol is van jouself, as jy hoogmoedig is, as jy op eie kragte steun, as jy so bietjie in jouself of baie in jouself roem, gaan jy op Joshua vertrou vir jou geregtigheid? Nee, jy dink jy's oulik genoeg, jy dink jy's slim genoeg, jy soek rede op aarde, ek het dit, of ek het dat, of ek kan dit, of ek kan dat. Arm van gees beteken, in jouself besef jy het Jahwe nodig. Wat is die ander beeld, fisies, wat Joshua sê vir die disippels, as julle nie soos wat word nie? Kindertjies, hoe is 'n kind? Kan hulle vir hulle self sorg? Nee, hulle is afhanklik. So die koninkryk van die hemel is vir die afhanklikes, maar nie afhanklik van wat jy afhanklik wil wees nie, afhanklik van een persoon, Joshua. So dis hoe die koninkryk begin. So wat ons verder ook al lees, ons is afhanklik van Joshua om dit vir ons in ons lewe te werk. Baie belangrik, nie? Sien julle die koninkryksgedagte? Dat wanneer ons gesels oor die koninkryk van die hemele, deel 1, die fisies, die koning wat gebore is, dan vandag die volgende inleiding, die koninkryk, begin met hierdie realiteite. Gaan almal in die koninkryk van die hemele in? Nee. Sit net daar waar jy nou besig is en dink. As jy jouself op 'n skaal 1 tot 10 moet weeg, is jy vol van jouself of is jy leeg? Wat gee aanleiding tot vol van jouself wees? As 'n mens bietjie presteer, 'n bietjie dalk komplimente kry. Ek sê nie jy is outomaties vol van jouself, dit kan aanleiding gee. 'n Mens sê mos daai het groot kop gekry van dat hy of sy iets gekry het. Nou, wat gee aanleiding tot nederigheid? Baie keer beproewing. Die woord van Jahwe wat tot my hart spreek, die gees van Jahwe wat my oortuig, hoe klein ek is, hoe nederig, hoe nodig ek hom het. Reg, so die saligsprekinge is alles aan mekaar verbind. Salig is die wat treur, salig is die sagmoediges, salig is die wat honger en dors na geregtigheid, salig is die barmhartiges, salig is die wat rein van hart is. Daardie toestand werk alles deur Jahwe se gees in ons wanneer ons tot bekering kom. Wanneer jy
honger en dors na Jahwe se geregtigheid, beteken dit dat jy honger en dors na 'n rein hart, jy het 'n verlange om barmhartig te wees, en jy treur oor die sonde. Dis 'n eenheid, nee, die saligsprekinge. Dis die koninkryk se beginsels. As ons nou hier 'n ander koninkryk vat, kom ons vat 'n sterk land. Weet jy, dink vandag aan 'n groot land, Rusland, Amerika. As een van hulle generaals vir jou 10 militêre beginsels gee, hoekom is hulle land sterk? Dan sal dit totaal verskil van hierdie koninkryk. Hulle sal sê, ons sorg dat ons in die besigheidswêreld vir onsself sekere goed kan produseer, en ons sorg dat ons so groot begroting het vir ammunisie, en. Hoe lyk Joshua se koninkryk? Salig is die wat arm van gees is. Hoor julle die kontras? En tog, wie se koninkryk is die sterkste? Die Griekse koninkryk was verskriklik sterk. Alexander die Groot het so oor die ooste gegaan en net ingeneem en geplunder soos hy wou, wanneer hy wou, hoe lank hy wou. Wat is van sy koninkryk oor? Niks, net prentjies in die geskiedenisboeke. So, wat is oor van Joshua se koninkryk? Dit alles, die volheid, hy is koning, en sy kinders dien hom in gees en in waarheid. So, maak seker dat ons raak sien dat Joshua se koninkryk het beginsels. En as ons sê ons is sy kinders, en ons sê ons burgerskap is nie hier nie, ons burgerskap is by hom, dan wil ons graag sien hoe lyk die koning se koninkryk in ons eie lewe, nee. As hy sê, salig is die wat honger en dors na geregtigheid, is dit een keer wat jy net sê, Vader, ek is dors, en jy voel gevoete gekoester as jy sy woord lees en bid, en môre en oormôre hoef jy nie weer te lees en bid nie, en nou is jy reg. Daar's 'n gedurigheid, 'n soeke, 'n volharding, nee. As jy een keer gehuil het oor jou sonde, kan jy nou maar aangaan. Ja, jy moet elke keer, elke dag sê, Vader, ek het U nodig. So, die koninkryk se realiteite geld vir elke dag. Maar is beginsels, maar nie, merk hulle in jou Bybel. Dit is baie, baie noodsaaklik. Nou, wanneer mens dit leef, is dit 'n seën of is dit 'n vloek? Is 'n seën, salig. Die koning sê, salig is jy. Jy is in 'n gunstige plek voor die aangesig van Jahwe. Reg, dis die beginsels van die koninkryk. Die volgende deel is die verkondiging van die koninkryk. 2 beelde, wat is ons? Ons is die sout van die aarde, en ons is die lig van die wêreld, vers 13 tot 16. En hoekom is ons sout en hoekom is ons lig? Wel, dit het 'n invloed op ander mense, en Jahwe kan ons gebruik as instrumente, maar op die einde van die dag, vers 16, laat die lig so skyn voor die mense, dat hulle goeie werke kan sien, en hulle Vader wat in die hemel is, verheerlik. As koningskryk kind, word Jahwe verheerlik. Ons hoor baie. Ons moet vrug dra. Sing saam met die kindertjies, nee. Trek hulle uit, gooi hulle weg, al die vossies, nee. Afguns, jaloesie, twis en haat. Wat moet ons aantrek? Die vrugte van die Gees. Maar wie word verheerlik daardeur? As ek nou verskriklike mooi oesie langs aan het met al die vrugtebome, en almal eet lekker vrugte, dan sê hulle, o, jy's 'n goeie boer. Nee, die landbouer word verheerlik. So, Jahwe word verheerlik wanneer ons vrug dra. Sien julle die tweede deel? Nou, van vers 17 tot vers 18 sien ons 48. Van vers 17 tot 48 van hoofstuk 5. Dis 'n lang deel, nee. Ek gaan dit net vinnig opsom. Waar Joshua met die mense wat nog in die Ou Testament se denke was van Israel, land fisies, wat 'n koninkryk is, nee, hulle het mos 'n koning gehad, vroeër jare, tot en met die ballingskap, dat daar was baie, baie goeie reëls gewees, daar was baie, baie goeie wette gewees. En Joshua kom en sê, julle moenie dink dat om my koninkryk, sê julle kan nou elkeen maak wat hy wil nie. Inteendeel, die beginsels wat julle geleer het in die 10 gebooie en in die wette,
het ek gekom om te vervul. En ons in staat te stel deur die Heilige Gees, om dit nie net uiterlik te hou nie, maar innerlik te leef. Wat bedoel ons met die verskil tussen uiterlik en innerlik? Dit gaan in die volgende gedeelte kom, gefeinsdheid, skynheiligheid. Jy kon in die Ou Testament, op die Sabbat, het jy gedoen wat jy moes doen, maar dit beteken nie dat jou hart altyd by dit was nie. Baie keer het mense goed gegee, maar nie met die regte gesindheid nie, of hulle het 'n offer gebring, maar daar was nie geloof betrokke nie. En later het daar reëls bygekom, om dit vir hulle makliker te maak, en voor hulle oë uitvee, het hulle soveel menslike reëls gemaak, dat hulle heeltemal weggewyk het van Jahwe se oorspronklike wet, wat 'n heenwysing na Yeshua was. So Yeshua gee in hierdie volgende verse baie duidelik, dat 'n klomp goed, soos om vir jou broer te sê raka, en eg te breek, en sweer, en begeertes, stel hy in 'n baie belangrike plek. Hy maak die hart van die mens oop. Hy sê, as jy maar net kwaad praat, is dit so goed soos moord, van jou broer kwaad praat, of na 'n vrou kyk, is dit so goed soos egbreek. So, wanneer hierdie koninkryk kom, Yeshua se koninkryk, dan is daar 'n suiweringsproses. 'n Suiwering. Onthou julle in die Ou Testament, wat moet die Israeliete met die ander volke gedoen het? Die 7 nasies, wat moes hulle met die land gedoen het? Getref het met die banvloek. Wat moes hulle met die ou afgode se altare gedoen het? Afgebreek het. Wat moes hulle met die heilige boomstamme gedoen het? Gebrand het, né? En baie keer het Israel weer verval in sondes, en dan kom daar 'n koning soos Hiskia, wat doen hy? Hy reinig die tempel, hy verbrysel die afgode. Reiniging. Wat doen die koninkryk van die hemele? Wat doen Yeshua? Hy spreek ons aan tot reinheid, né? Yeshua het self fisies wat met die tempel gedoen toe hy 'n sweep gevou het, gevleg het. Hy het die tempel gereinig. Duiwe verkopers uitgejaag, geldwisselaars se tafels omgegooi. Gesê hierdie huis is 'n huis van gebed. Maar dis net 'n heenwysing na sy geestelike werk, want wat is ons harte? 'n Tempel. En wat doen ons in ons harte? Presies wat die Fariseërs gedoen het. Geldwissery en begeertes en gierigheid, en hy kom maak ons harte skoon. So vers 17 tot 48 het vir ons 'n oproep tot heiligmaking. Kyk gou saam met my, vers 48. Die deel wat ons nou net hanteer het, sy laaste vers. Lees hom gou saam met my, kliphard, 1, 2, 3. Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Wie van julle sien kans om dit in homself reg te kry? Mense is sommer klaarmoedeloos. Maar wat van as ons sê, Yeshua is volmaak? Wie is bereid om te sê, Yeshua is volmaak? Soos wat die Vader in die hemel volmaak is. Want hy kom uit die boesem van die Vader, en die Vader is een. En hy is deur die Heilige Gees gesalf. Reg, nou sê Yeshua, ek is die wynstok, julle die lote, julle bly in my en dra uit my vrug. Sien ons nou kans om te doen wat hy wil hê ons moet doen, as ons in hom bly. Yeshua sê, as jy in my bly, sal julle veel vrug dra. Hoor julle die perspektief van die koninkryk? Dit maak skoon, en dit roep ons op tot 'n volmaakte oorgawe in Yeshua. Nie halfpad nie, arm van gees, volmaak in hom. Reg, hoofstuk 6, begin vers 1 tot 18, waar Yeshua sê, pas op. Kyk vers 1 se opdrag, pas op. Pas op vir wat? Jan Hendrik, vir wat moet ons oppas? Skynheiligheid. Pas op dat jy liefdadigheid voor mense bewys om deur hulle gesien te word. As jy iets doen om deur mense gesien te word, maar hier in jou hart is jy eintlik anderste, dan noem ons dit skynheiligheid. Voorgee. Gefeins. So, daar is altyd 'n toets in die lewe, of jy regtig mense liefhet, of regtig omgee, regtig bereid is om te help. Dis hoekom die lewe maar beproewinge het.
En Yeshua sê, jy moet nie kyk wat jy daar uit kan kry nie, jy het jou loon weg. Jy doen dit vir jou Vader in die hemele, en jou Vader in die hemele wat in die verborge sien, sal jou in die openbaar vergelde. Dit geld van liefdadigheid dwars deur Matteus 6, die Onse Vader, tot gebed, nee. Yeshua leer ons bid, nie skynheilig nie, maar opreg. En met vertroue, ons moet hom vertrou. So vers 1 tot 18, ook vas wat saam met gebed gaan, moenie dinge doen om deur mense gesien te word nie. Vers 18 eindig, sodat jy nie mense sien dat jy vas nie, maar jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in openbaar vergelde. So die Koninkryk van die Hemel het 'n unieke eienskap. Dit is deursigtig. Dit sien dwars deur jou. So daar's baie dinge wat mense nie kan sien nie, maar Jahwe sien dit. Die Koninkryk van die Hemele is nie 'n front nie. Jy hoor baie verhale van koningshuise. As hy koning op die troon kom, dan lyk hy mooi en is pragt en is praal en almal klap hande en is wonderlike trompette en feeste. Maar agteraf, wat doen hy koning? Hy maak sy eie broer dood, of hy is betrokke by korrupsie. En dit is die Koninkryk van die Hemele, is glad nie so nie. Yeshua sê vir elke burger, soos wat ek lig is en daar geen duisternis in my is nie, so moet jy in jou hart, in jou diepste wese, die toets deurstaan om opreg te wees. Opregtheid. So vir jong mense nou, hoekom ons klem hierop lê, Mani, dit is lekker om in 'n ouerhuis groot te word, kom ek gebruik 'n ander woord, dis 'n genade om in 'n ouerhuis groot te word waar pa en ma Jahwe dien. So, as jy 'n kwaai genoeg pa het, dan sê hy vir jou, trap in jou spoor, né? Nou trap jy in jou spoor, tot matriek toe wat jy uit die huis uit kan gaan, as jy bietjie vryheid teels het, dan het jy nou 'n keuse. Gaan ek net voor my ouers maak of ek Jahwe dien en gehoorsaam is en respek het, of gaan ek enige plek in die wêreld, al gaan werk ek oor see, nog steeds Jahwe se kind wees. So, dit is 'n belangrike deel van die Koninkryk van die Hemele. Op jou ouderdom moet jy, en ons gaan dit op die einde weer sê, jou keuse maak. Jou ouers het jou gehelp om soos 'n kind van Jahwe te leef. Hulle het nie ongeregtigheid geduld nie. Wel, julle het weggekom met 'n paar goed, so agteraf, mense hoor so agteraf van stories. Maar min of meer. Maar nou gaan jy 'n groot keuse moet maak in jou lewe. Gaan jy die skyn van heiligheid hê, of gaan jy werklik Jahwe dien? So, die volgende gedeelte, hoofstuk 6, vanaf vers 19, gebruik 3 metafore, skatte, 'n lamp in die beeld van 'n diensknegt en sy heer. Die Koninkryk van die Hemele, se skatte, kan nie vernietig word deur moord en roes en goed op aarde nie. As ons in die Koninkryk van die Hemele elke dag leef, dan is ons fokuspunt om ons hemelse koning te verheerlik. Ons is nie bekommerd oor aardse rykdomme waar moord en roes verniel, diewe inbreek en steel nie. Ons weet, ons rykdom is in hom. So ook die lamp, ons perspektief, ons kyk anders na die wêreld om ons. Mense wat in die Koninkryk van Satan is in die duisternis. Nee, sonde maak 'n mens blind. Maar wat doen Jahwe met sy kinders? Hy maak ons oë oop om hom te ken, om te verstaan, né? Oë oopmaak is so goed om te sê, nou sien ek wie Jahwe is, ek verstaan. En die derde beeld is diensknegt. Jy kan nie Mammon, wat 'n beeld is van die Koninkryk van die Satan, en Jahwe dien nie. Nou, dis 'n baie belangrike saak. Dit bring ons by 'n keuse, ons gaan net nou ook oor die keuses praat. Dis of die Koninkryk van die Hemele, gehoorsaam, diensbaar, diensknegt, of 'n diensknegt van Mammon. Weet julle wat? Jy sal altyd 'n diensknegt wees in jou lewe. Jy sal nooit die God van hemel en aarde wees nie.
Jy sal nooit maak wat jy wil nie. Al voel dit op jou ouderdom, ek wil maak wat ek wil, jy kan nie. Jy is nie so geskape nie. Dis so goed, jy loop 'n klein swart muurtjie wat hier rond staan en spiere maak. Ek sal maak wat ek wil. En dan lag ons vir hom. Want hy is ou klein swart muurtjie. Nee, James, trap jy hom net so. Toe, nou sal ons sien wat word van jou willetjie. Nou, ons is in die heel algemeen nog kleiner as daai muurtjie. Maar ons is belangrik want ons het 'n ewigheidsgees. Ons is of 'n knegg van Yeshua of ons is 'n knegg van die bose. Jy gaan altyd een van twee dien. En jy kan nie al twee dien nie. Jy kan nie besluit wanneer jy een wil dien en dan die ander nie. Jy moet dien. Voluit. Het julle hom? Die koninkryk van die hemele is 'n genade dat ons nie in die gevangenskap van Satan soos in 'n spinnekop se web vasgevang was deur die sonde en nie kon loskom nie. Die koninkryk van die hemel is uitkoms. Ons is bly daaroor. Dis redding, dis verlossing. Want as jy na jou eie lewe kyk, dis nie lekker om 'n slaaf van die sonde te wees nie. Paulus sê die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, en die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Jy het hierdie geneigtheid tot sonde. So is wonderlike nuus dat ons kan sê, nee, u wil o Jahwe doen dit met my. Reg? So, en dan die res van Matteus 6 is pragtig. Vers 25 tot 34 is, die koninkryk van die hemele sê vir ons, moenie vrees nie, die koning sorg vir jou. Nee, moenie vrees nie, moenie jou kwel, bekommerd wees nie. As jy Jahwe se kind is, sorg hy vir jou. Ons hou van bekommer, nee, ons hou nie daarvan nie, maar dit gebeur maklik om te kwel en te bang te wees. Dis ons geneigtheid. Jahwe sê vir ons, soek eers my koninkryk, vers 33, maar soek eers die koninkryk van God. Dis ons tema, sien julle hoe baie kom dit voor? Soek eers die koninkryk, James, dan sal Jahwe al die ander dinge, en sy geregtigheid en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Jy as man, jou werk, jou beroep, of jy eendag 'n mooi vrou gaan trou, en gesinnetjie, wat invloed jy gaan hê in die gemeente, stel Jahwe altyd eers, ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. Soek eers die koninkryk. Nie die skatte van hierdie aarde nie, Jahwe se koninkryk eerste. En die koning van die konings sien om na jou. Dis wonderlik. Reg, so hoofstuk 7 dan, is eers baie sterk vermaning teen oordeel. Nou wil ek net gou sê, in Afrikaans praat ons van veroordeel en beoordeel. Is daar 'n verskil tussen veroordeel en beoordeel? Wat is die verskil tussen veroordeel en beoordeel? Het julle al in 'n kompetisie deelgeneem waar daar beoordelaars was? Is dit 'n sonde as daar beoordelaars is? Right, en as jy nou daar iets gedoen het en jy het geval en iemand staan op en sê, weg met hom, jaag hom weg, hy is sleg, hy kan nie. Dan klink dit soos veroordeel. Veroordeel is as jy afskryf, as jy weggooi, as jy wegjaag. Beoordeel is om te sê, hierdie een is lekkerder as hierdie een. Hierdie een is mooier as hierdie een. Hierdie een is reg, hierdie een is verkeerd. So, in hoofstuk 7, vers 1 tot 5, waarsku Joshua, dat ons nie moet, nou staan die woord daar oordeel nie, maar nou help ek julle, veroordeel nie. Ons mag nie mekaar veroordeel nie. Net omdat Mani nou nie heeltemal dit doen soos wat ek daarvan hou nie, nou hou ek nie van hom nie. Nee, dit klink soos veroordeel. Veroordeel maak dat ons eie foute mis en ander se foute raak sien. Soek eers die wat in jou eie oog? Balk. Haal hom uit. Dis 'n groot ding, sodat jy wat in jou broer of suster se oog kan sien. Splinter wat baie kleiner is. So, as jy begin veroordeel, dan sien jy nie meer jou eie foute nie, jy sien ander se foute, krities. Beteken dit dat ons met twee oë deur die lewe moet gaan? Nee, vers 6 sê weer, moenie wat heilig is aan die honde gee nie, en gooi julle parels nie voor die varke nie, bedoelende, jy moet kan beoordeel. Daar is dinge wat heilig is, en daar is dinge wat onrein is, soos varke en honde. So, jy moet in die lewe leer,
en dit is volwasse, om nie maats en vriende te veroordeel nie, maar jy moet beoordeel. Jy moet. Jy kan nie sê, heilig en onrein is ewe nie, dit is nie. So jy moet in die koninkryk van die hemele leer, om dit wat heilig is, heilig te hou. Het julle hom? Dan, vers 7 tot 11, bid en vir julle sal gegee word, klop en vir julle sal, soek en julle sal, en dan is hy pragtige beeld, as jy 'n brood vra, sal jou Vader vir jou 'n brood gee, né? En nie 'n klip nie. En as jy 'n vis vra, 'n vis, nie 'n slang nie. Dit gaan oor die vaderlike sorg van Jahwe. Hy gee vir die wat vra, die wat soek, want hy's 'n goeie Vader, die vaderlike sorg en ons kinderlike afhanklikheid. En dan, die laaste deel, onthou waarmee is ons besig, die bergpredikasie, maar wat is die bergpredikasie? Koninkryk, beginsels, die prediking van die koninkryk. So alles wat ons nou gesê het, is verskriklik belangrik. Om daardie sorg, daardie vertroue in Jahwe te vind, nee. Maar dan, is die koninkryk van die hemele, is nie opsioneel nie. Jy kan nie sê, dit klink goed, ek gaan aan met my lewe so nou en dan sal ek deel wees van hierdie koninkryk nie. Daar's net een van twee keuses. In die hele laaste stuk van hierdie bergpredikasie sluit Yeshua af. En julle moet nou mooi oplet, nie net een keer nie, 'n hele paar beelde. Ek gaan dit weer vra in die Bybelstudie, in die Bybelstudie groepe se vragies. Jy moet hierdie beelde kan onthou. Yeshua sê, daar's twee paaie, vers 13. Gaan in deur die noupoort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar's baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind. Hoeveel paaie is daar? 2. Hoe lyk die een pad? Die regte pad is smal, en nou, daar's min wat dit vind. Jahwe se uitverkorenes is min, want net die wat hy na hom toe lei, kom na hom toe. So die koninkryk van die hemele is net vir die uitverkorenes. Hoe lyk die groot pad daar buite vir die wêreld? Breed, lekker populêr, almal hou van dit. Jy sien hom op die advertensieborde, jy sien hom in die flieks, jy hoor hom in die musiek, jy sien hom in die kleredrag, breë pad. Maar waartoe gaan hy? Wat is die woord wat hier gebruik word? Ons sal nou sê hel, maar wat is die woord wat hier gebruik word? Verderf. Verderf. So hy is breed en lekker in die begin, maar sy uiteinde is die dood. Terwyl die koninkryk van die hemel is nou smal, daar moet gehoorsaamheid wees, daar moet getrouheid wees, daar moet volharding wees, hy is smal, maar waarna toe lei hy? Die lewe. Maak jou keuse. Dit is waarmee die koninkryk van die hemel se boodskap afsluit. Maak jou keuse. Eerste beeld is die paaie, die tweede beeld is bome. Praat van die vals gestuurdes, valse profete, wat van binne roofsigtige wolwe is, vers 17, so dra elke goeie boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. So, eerstens is die beeld 'n pad wat jy bewandel, die tweede ene, selle, is 'n boom. Jy dra vrug, of vrug, koninkryk van die duisternis is dorings. En 'n vrugteboom dra vrugte. Daar's 'n enorme verskil. Of jy hier buitentoe stap en jy vat in 'n tak en jy sê, eina, en dit bloei en die doring sit daar, en hy sweer, en jy kry koors. Of jy pluk daai lekker lychee, of hy mango, prule soet is hy, of hy turksvy manie. Maar turksvy is nou moeilik, want hy het ook dorings. Verkeerde voorbeeld, ek weet jy hou van turksvye. Kom ons praat van 'n boom wat nie steek nie. Lekker stroop soet druiwe, appelkose. Daar's 'n groot verskil. Of jy wegstap met hierdie lieflike smaak in jou mond, en of jy seer, pyn, bloed het. Yeshua sê ons lewe
dra vrug. Jy kan nou maar sê, ek is 'n introvert, ek pla niemand, los my uit. Jy is geroep om of in Jahwe se koninkryk 'n vrugteboom te wees, of jy word soos die wêreld, 'n doring. Dit is 'n groot kontras, soos die twee paaie, so is die twee bome. So is die twee groepe by die wederkoms van Yeshua, vers 21. Nie elkeen wat vir my sê, meester, meester, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Sien julle ons tema? Hierdie bergpredikasie gaan oor die koninkryk van die hemele. Nie elkeen wat sê, meester, meester nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal in daardie dag vir my sê, meester, meester, het ons nie in u naam geprofeteer, in u naam duiwels uitgedrywe, en in u naam baie kragtig gedoen nie. Hulle lyk soos vrugtebome. Hulle lyk of hulle in die nou pad gewandel het. Hy sal vir hulle sê, gaan weg, ek het julle nooit geken nie. Julle was van buite af, skynheilig, maar van binne af, het julle nooit die koninkryk van die hemele beerf. Julle was nooit in die koning se diens nie. Die laaste beeld waarmee die bergpredikasie afsluit, is die van twee huise. Die wyse man bou sy huis op die rots, standvastig. En daar kom 'n storm. En wanneer die storm kom, staan hy vas, want hy is op die rots. En die dwaase man bou sy huis op die sand. En daar kom 'n storm. En sy val was groot. Maak jou keuse. Daar is 'n storm in die lewe. En daar is 'n toets. Waar het jy gebou? Watter pad het jy bewandel? Watter boom was jy? Watter groep is jy? Die wat sê, godsdiens, Jahwe, Yeshua, en alles wat mense rondom jou sê, maar Yeshua het jou nooit geken nie, jy het nooit 'n verhouding met hom gehad. Elkeen wat nou hierdie woord hoor en dit doen, is die man wat die huis op die rots bou. Elkeen wat hierdie woord hoor en dit nie doen nie, is die dwaase man op die sand. Die dwaase man is nie daai lelike sondaar daar deur in die kroeg nie. Dit kan gemeentemense wees, wat die woord hoor, maar nooit doen nie. Dis die kruks van die koninkryk van die hemele. Jy moet diensbaar wees, gehoorsaam wees. Mag Jahwe ons help om meer en meer te verstaan van die koninkryk van die hemele, en dat ons harte begeerte sal hê om te sê, maar ek wil gehoorsaam wees, ek wil hom dien, ek wil hom lief hê, ek wil doen wat ek moet doen. Het julle dit? Kom ons sluit die oë. Ons almagtige Vader Jahwe, baie dankie dat ons so die bergpredikasie, die lering van die koninkryk van die hemele kan leer, kan lees, en vir u kan vra om ons te help om in Yeshua daardie vrug te dra. Dankie vir u groote genade, dat ons kan deel wees van u koninkryk. Dankie dat u ons ken, dankie dat u ons lief het, dankie dat u vir ons sorg en vir ons leer om op u te vertrou, te bid en te vra, en u sal gee, om arm van gees te wees, afhanklik te wees. Dankie dat ons sout en lig kan wees, u kinders. Vader, wil u hierdie Bybelstudie seën, dat u kinders, die jong mense, in u sal groei, tot u verheerliking in Yeshua. Amen.